Hy sê hulle het palmtakke geneem en uitgegaan hom tegemoet en geroep. Hulle het palmtakke geneem, hulle het uitgegaan en hom tegemoet en geroep: "Hosanna, geseënd is hy wat kom in die naam van die Here." Soos daar's 'n tyd wat ons God sien as hy is die voorsiener. Hy is die deurbraak. Hier erken hulle wie hy is. Hulle sê hy's gestuur deur God. Jesus is op daai oomblik vir hulle die antwoord. Die woord is op daai oomblik vir hulle die antwoord. Hy kom in die naam van die Here, die koning van Israel. Soos wat is koning? Dis dit wat hy sê doen ons, want hy is die antwoord. En daar was teendeel, meeste van ons het al ergens in ons lewe op 'n plek gekom waar daar tye in ons lewe is wat ons sê dit wat Jesus sê, dit is wat dit is. Die vraag is nie was ons al daar nie, die vraag is hoekom bly ons nie daar nie? Hoekom bly ons nie daar nie? En dieselfde probleem wat hulle gehad het, is dieselfde probleem wat ons het. Ons val gereeld in hierdie slaggat wat die vyand vir ons stel. Gereeld. En die Here wil vandag vir jou sê, come on, get out of it. Lewe voluit in my volheid. Lewe in my grootheid. Daar's meer. Daar's meer.